MFM 92.6, move to the music. Dit bring ons natuurlik tot en met 4:30 net hier op die drive op MFM 92.6 en ek het jou net al gesê, dit vandag aardelik gemaakt dat JOOL 2012 is gekanceleer en in studio saam met my, Marlies van der Merwe, voorzitter van die JOOL komitee, baie welkom by MFM 92.6. Baie dankie. Het jy al eens een pilletje gedrink? Want jy lyk my baie so op die punt van jou stoel. Jong, ek lyk bietjie aan bomskok, ek gaan nie vir jou jok nie, ons is effens plat geslaan, ja. Die dinge wat besig is om te gebeur. Die groot ding van die JOOL komitee se kant af, ek dink wat vir ons die ergste ontstel op basis op die stadium is dat so lang traditie net eenvoudig kon afgeskaf word in een vergadering. Yes. En ek weet het was vir lang onder bespreking, maar die JOOL komitee was glad nie bewust daarvan nie. Dis actually wat ek nou weer wil vra, is jy het vir my gesê, jylle het vanoggend wat vandag kantoor toe gaan, dus daar e-pos in jylle inbox wat sê, hoorie so, JOOL is klaar, maar jylle was glad nie deel van enige van die besluite nie. Glad nie, ons was, daar was vergaderings gehou wel, ons het, was glad nie bewust van die vergaderings nie, ons was nie geweet, ek het actually nie geweet hoe groot die story is nie. Ja. Ek het eindelijk vanochtend op Facebook gesien, dat JOOL is blijkbaar klaar. En die ding is, ons het met die SR gepraat en ek val niemand aan in die interview, ja. Dit is net om van ons kant af net duidelijk te maak dat die JOOL komitee was glad nie verantwoordelik vir die besluit nie. Dit was een absolute, dit was die prim komitee geneem, vir verskeie redes. Daar was, wat ek ook net wil duidelik maak is dat daar was in die JOOL-komitee oorgedra dat die prim-komitee of die groot probleem van die kostes in die PSO's is die financiële aspek van JOOL. Mm-hmm. En dit verstaan ons 100%. Ek bedoel, JOOL is 'n dier story om te doen. En dit gaan op die einde van die dag om geld in te samel vir NGD. Soos op die einde meer spandeer is wat jy insamel, dan sal ek ook dink, wat is die punt? En juist volgens daai, aangesien dit nou die probleem was wat ons gehoor het, het ek met die oomblik wat ek my termijn begin het, het ek besluit, okay, kom ons probeer vensters in klasterverband, die kostes was al bewus, die vande was al verlede jaar voorgestel, mm-hmm. Deur Jana Jacobs, die uitreende voorzitter, dat in klasterverband gebeur, dat vier kosthuispare basis op een verhoog hulle ding doen, en hulle het een backdrop, so hulle die kostes drasties verminder het. Ja. So dis wat ons van ons kant af kon gedoen het, en ek het ook om tyd, want die kwestie van tyd was ook op die tafel, dat die kostes voel is te besig, wat ek weet, want is die verwelkomingsweek, en is alles wat hulle heep, hulle kostes, so dit verstaan ons ook. So ons was bereid om competitieboekies af te skaaf, om akkoreel verkoopig die geestdag af te skaaf, so dat ons die akkoreel dan 2 maande vroeger sal laat druk het, so dat hulle het op jou toere kon maak. En so ver my kennisstrek was die kostes en PSO is allemaal bewus van hierdie was, dier aan hulle oorgedra, dier die PK ondervoorzitter. En ek dink net die besluit wat vandag geneem was, is, of gestrand geneem was, is net, vensters is nou ingestem, maar vensters is die duurste geleentheid van JOOL. Ja. So ek dink net die JOOL-komitee voel net dat, dit wat die probleme wat in ons gesê was, of wat ons van bewus was, dat ek het eerder so stel, is dat ons het alles gedoen in ons vermoë, om dit aan te spreek. En ons het was glad nie die geleentheid gegin om hierdie ding, om precies by die kostes te hoor wat gaan aan nie. So, daar was nie enige geleentheid vir ons om van hulle te sê, hoor julle, as daar nog probleme is, kan ons gaan, ons kan gaan kyk, maar daar is sekere strukture in plek, wat ongelukkig nie kan verander nie. Ja. Maar ons sou so ver gegaan het wat ons kon, want ek bedoel, JOOL is 'n traditie vir hoeveel jare al, en ons allemaal, JOOL het baie naby aan ons allemaal se harte, en ek bedoel, ons besef hoe hard die koshuise werk, ons weet hoe hard die PSO's werk, en ons waardeer dit. Ek bedoel, sonder die koshuise en die PSO's, is dit nou duidelik, het ons nie JOOL nie. Het ons so, ons wou, hierdie jaar wou ons regtig net die samenwerking verbeter en ons is bewus van die feit dat hulle so hard werk en ons weet waar die probleme vandaan kom. Maar ons sou net graag of saam wou besluit het oor die ding, dat hulle kon inset te lever en ons kon inset te lever en dan so die finale besluit kon gemaak het. Ek het ons net oor die nuus gehoor het, dit was hier vanmiddag se kant, toe praat ons vinnig, toe sê ek verstaan, dit is maar eintlik erg, ek is klaar geswat, verstaan ek swat nie meer nie, so ek het my JOOL tyd gehad, en toe sê een van my vriendin, sê my, weet jy, die ergste van alles is, Dis is slechte ding vir Stellenbosch, as sulks, as a dorp, want soos jy gesê, dis a traditie, en daar is soveel ander mense wat baat vind by JOOL, en om dit net weg te vat, jy weet, dit is my nogal, dis hartseer. Ek stem heeltemaal so met jou, kyk, as ek nou heeltemaal die JOOL-komitee se gevoelens hier uitvat, en net glad nie eers daan dink van hoe hartseer of hoe traag is dit is vir ons en vir campus nie, as jy net dink aan die gemeenskap, ek bedoel, JOOL se hoofdoel is om geld in te samel vir MGD, en my vraag is net, waarin gaan MGD nou? Want JOOL is een van hulle grootste befondsing wat hulle kry, kom van JOOL af, van die koshuise, PSO's en van ons af, dit is nie een ding, net een entiteit wat dit doen nie. Ja. Dit kom van verskillende plekke af, en ek is net bekommerd oor wat
gebeur nou met MGD, hoe gaan daar fonds ingesamel word vir hulle? En ook die eerstejaars wat inkom. Gaan daar, wat gaan dan gebeur? Ek bedoel daar met Arends, net die gees wat gebouw word en die samenwerking tussen koshuise en die spanwerk. Ek bedoel dit, ek is net bang dat dit gaan heeltemal wegval en dat die universiteit gaan erg toe aan die eerstejaars wat hier naartoe wil kom. Mm. Dit is my baie belangrik. Ek bedoel, eerstejaars, en ek denk dit is belangrik dat allemaal moet besef dat hierdie heel was een geleentheid vir allemaal om deel te wees in die gemeenskap, om iets te doen vir die gemeenskap, ja. Om mense te laat besef dat jy moet iets doen vir jou gemeenskap. Maar dit is nie net universiteit, universiteit het dit gedoen, maar dit is vir die hele Stellenbosch gemeenskap. Ja, natuurlijk. So, daar is baie gevolge wat hierdie besluit het, dit is nie net vir die hoekomitee moet nou ontbind nie. Ja. Dit is een bysaak. Ons hanteer dit soos wat ons kan, ons probeer dit op baie professioneel met ons integrity intact. Ons bedoel, ons wil gracefully hierdie ding hanteer, dis nie, ons wil nie beledigings rondgooi nie, dis net, ons is maar geskok oor die proses hoe dit plaasgevind het en die gevolge wat het gaan heen, nie net vir campus nie, maar ook vir die gemeenskap. Ek het 'n tweet ook ingekryf van iemand wat gevra het, how will orientation of first years in res work now? Want, verstaan, as dan nie, JOOL was so of die verwelkoming, verstaan, verwelkom hulle tot by die koshuis, verwelkom hulle by die universiteit, laat hulle welkom voel, wat nou? Verstaan, gaan hulle nou net vensters doen en dans en dis dit? Kijk, ek kan nie vir jou daar antwoord gee nie, ek weet glad nie wat gaan gebeur nie. Soos ek sê, vensters is nou ingestart, net vensters is, ek weet glad nie hoe gaan die kos is in die eerste jaar dan nou oriënteer bos. En dan as ek jou kan vraag, wat is nou die pad vorentoe vir julle, as JOOL komitee, wat beplan julle om dalk nou rondom dit te doen? Is daar enig iets wat julle, gaan julle weer met mense praat, gaan julle kyk of daar een of ander verandering kan plaasvind? Wel, ons het, wanneer was dit, was dinsdag, het ons, nee, actually woensdag, ons het woensdag een document uitgesteerd toe ons bewus geraak het van die feit dat meeste van die koshuise wil stem om net vensters in te hou. Het ek een document uitgereik na al die PIK, na al die prims en na die AK van JOOL, waarin ons gesê het dat indien, dus wil die gevolg uit ingesit het, indien julle stem dat net vensters gehou word, dan gaan die JOOL-komitee moet ontbind. Want ek bedoel, jy het net een persoon nodig om vensters te reël, en ons het borge waarop ons staat maak om te oorleef. So, dit is financieel, die samenstelling van die JOOL-komitee word dan irrelevant. Dit het ons aanvaar, ons het dit besef. Die tweede ding wat ons daar ingesneem het, is indien hulle, ons was ook bewus van die feit dat daar tenminste 6 koshuise is wat wil onttrek, heeltemal van JOOL, maak ons ook wat gebeur. En dit affecteer ons ook, want ek bedoel, dit gaan weer eens ons met fondse kan insommel vir MGD, en om al die geleenthede te reël, as nie al die koshuise aan boord is nie, ek bedoel, dan verloor ons ook weer die hoofdoel van inclusiviteit in het eerste jaar, seker eerste jaar moet deelneem, ander eerste jaar moet nie deelneem aan JOOL nie, ek bedoel, ek weet nie waar dan rarig stop nie, so die ding is, ek het nou dit was duidelijkheid ingesit in die financiële gevolge, en daar type van ding, en ons het ook in die ding gesê, dat indien dit die geval is, indien daar, sê maar, 5-6 kosse is wat onttrek, dan gaan beplanning vir JOOL 2012 moet staak. Daar was nooit gesê, hulle gaan formeel ontbind en dit gebeur nie. Daar was wel gesê, hulle gaan formeel, ons gaan formeel moet ontbind en die net vensters bly. So, daar was nog 'n optie dat ons dit kan bespreek en kyk hoe die dinge is. Daar was gevra dat kosse vir ons skriftelik moet laat weet wie wil heeltemal onttrek en niks daarmee te doen nie. Maar soos ek sê, die besluit is geneem, so ek bedoel, ons vat het soos wat het is en ja, ons is fine. Marlies, enige iets anders wat jy net gevinnig wil sê voordat ons vir jou tot sien sê en jy glas wijn kan gaan drink? Lekker. Ach, Jena, ek wil maar net sê dat ek hoop dat mense is besef dat die JOOL-komitee alles gedoen het wat hulle kon. Ek wil graag ene negatieve gevoelens en beskuldigings wat na die JOOL-komitee se kant toe is, as ek nou so drasties kan stel, of net vir die mense sê dat ons het alles in ons vermoë probeer. Ek bedoel, ons verstaan besluite wat geneem is, dis nie ons probleem nie. Die probleem lê by die redes ook om ons gedinke dit gebeur. Ek dink dit is maar, ons verstaan nie, het ook om die besluit geneem is, maar ek dink as die redes net aan ons duidelik gemaakt was, kon ons ander dinge in plek gestel het om net wat makkeliker te maak. Marlies, baie dankie dat jy ingepop het by MFM, een lekker naweek vir jou, en indien jy enig iets anders het wat in die toekomst gebeur, as daar iets gebeur wat jy wil sê, kom drop weer in by MFM. Ek sal so maak, baie dankie. Cool stuff, baie dankie. MFM 92.6, move to the music.